Goeiemôre, ek is baie opgewonde vandag, want my pa verjaar môre en hy vra toe, ek vra toe vir hom wat wil hy vir sy verjaarsdag en anders as gewoonlik baie sê, ag my kind, net jou liefde. Toe sê hy, hy soek my seentjie se koek. En dit klink dalk erg, maar ek het hierdie sjokoladekoek gebak vir my Jakobus se verjaarsdag en toe my pa dit proe, toe kon hy nie ophou nie. En toe uiteindelik toe kon hy vir my aandui dat hy graag 'n sjokoladekoek wil hê vir sy verjaarsdag. So, die groot voordeel hiervan en hoekom ek het met julle wil deel vanoggend is, hierdie is 'n redelike maklike koek, maar hy is ook baie klam en hy het 'n donker, diep sjokoladegeur aan hom. En hy kom saam met musiek op sosiale media, as jy gaan volg. Jy sal sien, daar is al ietsie daarop. En hy begin met droë bestanddele en dan nat bestanddele, soos enige koek. Maar die interessante uniekheid van hom is, een nat bestanddeel is karringmelk en ook koffie. En daarvoor het ek vir Peer, wat ek nou wil nader roep, want ek sien jy het nou net vir jou 'n ou koppie koffietjie gegooi. Ek het inderdaad. En, maar jy gaan nie. Ek gaan dit gebruik, asseblief. Hoor, ek sit daar op die bank en kyk vir jou met 'n warm koppie. Ek weet, maar jy moet vir jou asseblief nog 'n koppie koffie hierna gaan kry. Jy verdien dit, want ek wil asseblief hier gebruik vir die koek. Baie dankie. Toe, maar weet jy wat, kry jy in ruil daarvoor, kyk hier. Wanneer, nou. Kom staan hierdie kant van my. Hier is die karamelstasie. Ok, en jy kan hom oopmaak. En jy kan, as jy klaar gesmeer het, kan jy hapie daarvan. Kan ek die lepel aflek? Ja, jy kan. Dit is mos die lekkerste deel van 'n koek, om hom af te lek na die tyd. Kyk, ek rou deeg, nee, jy kan vir my in 'n wip vang met rou deeg. Rou deeg? Rou deeg. Kry mens nie warms van rou deeg? Daar's 'n deel van hierdie koek is rou in my maag. Want ek weet daar is eiers en koekies in, nee, waarvoor party mense frons. Ek doen glad nie, dis my verskriklik lekker en as my ma beskuit bak en sy gee nie vir my rou deeg nie, dan praat ek nie met haar vir 'n week nie. So jy kan nou hierdie, dis nou 'n bietjie moeilik, maar haal hom uit met die messie en jy sal my glo nie, hierdie koek was tot 'n uur gelede nog gevries. Hoekom? Het jy geweet dat as jy ek gooi nou maar net hier op. Ja, jy moet 'n lekker dik laag karamel nou hier op smeer. Ek weet nie of ons die hele een gaan gebruik nie. Sny hom dalk so 'n bietjie in die helfte, dat's hy. En dan smeer jy eers daai op. OK. Dis die helfte, daar's die helfte. En sien jy die mooi kleur van die koek? Dis heerlik. Sien jy mooi donker is hy? Dis bruin. Nou, dis hoekom ek verwys na 'n polities korrekte koek. Vandag sien jy ons het al die kleure hierso, 'n mooi bruin, 'n donker, 'n mooi wit, hier's 'n geel en jy sal nou sien hier's kyk, hier's heeltemal te veel wit poeier hierso in, daarom het ons 'n bietjie bruin suiker. So, die resep sê ons het soveel mense nou ontstel. 2 koppies suiker. Ek gebruik net 1 koppie suiker en toe kom ek agter maar kan nie dit alles wit suiker maak nie. So die helfte is bruin suiker. En dit gooi ek by die 1¾ koppie koekmeel. OK? Dan natuurlik altyd 'n knippie sout soos my ouma Hester my ma geleer het en my ma my. Want saam met iets soets moet daar altyd iets stouts. Ag, sout kom. Nee. Ja. Mens kan nie net soet wees in hierdie lewe nie. Net soet wees nie. OK, en dan baie interessant, nie bakpoeier nie, maar koeksoda. OK, jy weet daai goed wat so kan bruis, nê? Baie mooi, maar ek soek 'n bietjie meer egalig, hoor. Ja, jy kan nog 'n bietjie opsit. Ek dink jy kan maar alles opsit, ja. OK, nou koeksoda rys actually bietjie vinniger as bakpoeier. En jy het nie bakpoeier nodig as jy suurbestanddele in die koek sit nie. En ons karringmelk, ons koeksoda en jou koffie is suur. So hier gaan 1½ teelepel koeksoda, ook heeltemal te wit. En dan hierdie is 'n lekker donker sjokoladekoek, 'n 3/4 koppie kakao. OK? Daar's hy. Nou voldoen ons aan al die vereistes van BBE. Jy gaan ons regtig nie. Behalwe BBE is baie belangrike eetgewoontes. Eetgewoontes. Ja. Awesome. OK, en dan 'n koppie karringmelk. En as jy nie karringmelk by die huis het nie, jy geweet, jy kan 'n koppie melk vat en 'n klein bietjie wit asyn by dit sit. Want karringmelk is melk waarmee daar gekarring is deur suurknolle. Toe my klein dogter moes karringmelk beskuitjie bak, toe sy karring met sy melk gevat, beskuit sy die bottel. Sy sê mamma, ek het die melk gekarring. Gekarring, ja, en dis mos hoe jy botter maak. Ja. OK, en dan
Ek het nou nie die droë bestanddele vooraf gemeng nie. Dit maak nie regtig 'n verskil nie. Hierdie koek is so maklik. 'N bietjie vanille geesel. Ons het nog 2 minute oor, dan is die ding verby. Dis okay. Ons het nog maak. Ons is met ek is besig om hierdie hele blik karamel hier op te. Jy doen baie goed. Jy kan nou ophou daarmee. Dankie tog. Sit hierdie vir ons hier. Ek het my vingers verskriklik bemors met karamel. En nou gaan jy begin om die versuursuiker te maak, né? Moet ek by my hande afspoel. Nou, versuursuiker hier is ook my ma se metode. Dit is die lekkerste een. Jy weet mos versuursuiker wat so vas sit in jou tande wat nie lekker is nie, né? Hierdie is nie dit nie. So, omtrent 100 gram botter. Sit al hier. 2 keer soveel roomkaas. En dan sou ek sê so die helfte van daai versuursuiker en dan meng jy goed. OK? Is dit 100 gram botter hierdie? Ja. OK. Okay. Ek gits, jy, ons het nie al die breinsuiker in nie. Hulle gaan met ons raas. Die helfte van hierdie sê. Ja. Daai is die versuursuiker. Mm-hmm. En hier kom die eiers. Pragtige ou eiertjies. Meng ek hierop. Jy meng? Ek weet ek kan nie meng nie. Ek kan smeer, maar kan nie meng nie. O, dis hoekom ek vir jou klitser gebring het. Want jy is mos gewoonlik die klits kwyt. Mhm. Klitser. Wat hou aan praat, die mense kan nie kyk hoe ons klits nie. Hulle kan kyk. Ons praat mos nou baie mooi rustig. Sê iets interessants. Moenie angstig wees nie, moenie bevrees wees nie. Ons tyd is omtrent verby. Is dit? Ja. Okay, maar dit maak nie saak nie want ons koek is klaar. Regtig? Ja, ek wys net vir die mense hoe meng ek dit. Kyk daar so, daai is die onderste deel. Hierdie een gaan ek bak by die huis. En dan gaan ek hom vanmiddag na my pa toe vat in Potchefstroom. Maar jy gaan al die pad Potchefstroom toe ry. Ja. Mm-hmm. En al wat ek dan nou nog vir julle wil wys, ek het vergeet van die halwe koppie gesmelte botter, né? Nee? Kyk hoe mooi is my versuursuiker. Ag, dis pragtig en jy moet hom proe. Ek dink jy kan nog 'n klein bietjie versuursuiker bysit. Luister gou hier, wat hierdie koek so klam maak is die karringmelk. Wat 'n emulsifiseerder is, so dit maak dat die water en die vet aan mekaar klou. En baie belangrik, as die koek 90 grade Celsius in die oond is, dan weet jy, hy's die regte temperatuur. Okay? Hoe dieper die bak, hoe langer moet jy hom bak, maar hou hom dop vanaf 25 minute af, want hy gaan in die oond in teen 180 grade Celsius. Okay? En natuurlik baie belangrik, 'n warm koppie koffie. Jy proe nie die koffie nie, dit bring nie die sjokoladegeersel uit. So ek is baie jammer Peer, hier gaan jou koffie. Meng goed, sit hom in jou gesmeerde oonpan 180 grade, minimum 20 minute vir my koekpan en dan sit ons daai tweede koek hier op en sit jou heerlike versuursel bo-op. Jy kan nog kakao ook bysit as jy dit nie 'n roomkleur wil maak nie. Polities korrek, klam en maklik. Ons is alweer gecancel. Baie dankie so. Dit was ons Anne Müller-Marie met haar koek op TV. Geniet hom.